So 'n klompie jaar gelede besluit ek en 'n vriend van my, Philip, ons wil die speelgoed wat ons het, motorfietse, wat ons gebruik tot eer van die Here. En ons het begin en betrokke geraak by CMA, Christian Motorcyclist Association. En ons het eers saterdagoggende 7:00 saam met hulle gaan bid. En later aan die vergaderings bygewoon, en uiteindelik het ons, soos wat hulle sê, ons full colors gekry. En ons het begin toe om 'n groepie hier in Moraletta te stig. Op daai selfde tyd het my vrou kanker gehad. En die fantastiese daarvoor was dat jong mense gekom het, vir ons twee kom bid het en die hande opgelê het. Ek het 'n ongeluk gehad, ons twee het saam in die hospitaal gelê. En hierdie jong mense het vir ons kom dra. Ouer mense gereeld kom bid vir ons. En toe het hy ook besef dat wat vriende in Jesus vir ou beteken. Dat jong mense kan kom en hierdie liefde van God vir ons dra elke dag. So het ons toe begin om 'n nuwe groep in Moraletta te stig. En ons embleem is iemand wat bid by 'n kruis. En daardie persoon wat gebid het daarso, was my vrou. Die aand toe ons besluit het, ek en Philip en Stefanie en Petra, om 'n nuwe rygroep te begin in Moraletta. En uit dit het ons gegroei. Die Here het ons geseën geweldig. En 'n groot groep het gekom. 'N familie wat geword het regtig omgee mense wat ons gelei het en self gedra het. En so kan ons vandag gaan en ons kan die naam van Jesus gaan verkondig tot vir die armes, maar tot ook daardie ou wat daar by 'n rally sit. En soek na iemand. En dan kan jy gaan en vir hom net weer te wys, ek is hier, Jesus verkondig. Ja, ons het baie wonderlike tye, maar ons het ook die tye waar ons ouens optel in 'n hospitaal en hulle dra na Jesus toe.